Goedemiddag, baie welkom bij Nuuspot. Ek het saam met my Connie Mulder. Jy is nog die navorsingshoof by Solidariteit, nee Connie? Yep, nee, ek is nog van navorsing daar, ja. Nou is Connie Mulder en hy gaan vanmiddag met ons gesels oor Solidariteitse planne. Jy het 4 hofsake op die tafel, wat gaan oor specifiek die verpligte inentings, want die is nou aan die orde van die dag, mense wat terugkeer werk toe, na die vakantie, mense wat terugkeer werk toe, na baie, na lang tyd, wat hulle van hulle huise afgewerk het, en skielik kom hulle voor die deur te staan, van 'n baas wat sê, sorry, julle moet eers gaan inent, en dan kan julle kom werk, en 'n klomp maatskappye wat sê, maar sorry, ons gaan nie met julle besigheid doen, as julle nie inent nie, en julle het nou besluit, Connie, hierdie ding moet nou verder gevat word. Verduidelik gou vir ons, wat is die 4 sake waar julle by betrokke is? Jong, is nou kyk, ons het 4 sake gekies uiteindelik. Die belangrikste van daai, denk ek, is die Universiteit van die Vrystaatsin en dan die CESA saak, wat is, het is afwisselend. Vrystaatsinne is baie specifiek, dit is nou waar studenten letterlik toegang tot campus geweier gaan word, as hulle nie ingeënt is nie. En dan die CESA saak is waar ons een lid het wat as het ware uitgesluit is, wat nie mag werk toe gaan nie, wat gesê is, jy mag laat nie meer opdaag, as jy nie ingeënt is nie. So, die rede hoekom ons hierdie specifiek is, ons het oor die 300 versoeke gekry, vanaf lede, in December, oor wat staan hulle te doen. Nou, vir ons kom het neer op, ek dink ons moet 2 goed eerstens sê, is, pandemie is een baie komplekse ding, en ons is nogal teen enige van hierdie ongenuanceerde debatvoering wat ons die laaste ruk sien. Ek dink het irriteer ons baie is aan beide kante toe. Mense wat sê jong inentings doen niks en het is boos, is mense wat baie vinnig 'n klomp data net afmaak, sonder dat hulle daarmee wil engage. Maar die andere kant is ook waar, ouens wat aanvoer en stowwe gaan volledig die pandemie oplos, dis net wat hulle nie kan doen nie. Dis goed, dit is nie wat hulle van die begin af kan doen nie. Ons het nooit gesê dat het symptomatiese infeksie kan stop nie en dat het COVID gaan uitwis nie, want COVID is een coronavirus, hy gaan vir die rest van ons lewens met ons wees. En dit sê, daar moet ergens in die middenweg een manier wees om hierdie te hanteer. En nou sien ons met werkgevers dieselfde weer, is een eenvoudige kombersbenadering wat baie ongenuanceerd naar het kyk en sê, luister, jy moet geënt wees, anders kan jy nie kom werk nie. Wat eindelijk lynreg gaan teen wat ons internationaal gesien het gebeur en wat jy moet doen hier by ons. Nou die rede waarom ons die hofsaak voer is, eerstens uit die plek uit wat sê, ons kort regsekerheid oor hierdie is. Ons het die regering gehad wat laas jaar December so bietjie begin praat het in die richting van dalk verpligte inenting. Toe het hulle vannacht die aftog geblaas, het duidelik word, dit is nie een baie gevulde posisie nie. Maar vandaar af het werkgevers basis net 100% voortgegaan en hulle beginne hulle self amper die mag van die regering toeëien om dwang te kan toepas. En dis nie iets wat jy kan doen nie. Onder die veilige werksplek ding, daai wetgewing stel uitdruklik dat dis beide se verantwoordelikheid, werknemers sowel as werkgewers. En jy moet saamwerk om te kom by wat is 'n veilige werksplek. En dit beteken 'n werkgewer wat net arbitrair eensydig vir jou sê wat ons van ons lede rapporteer, luister, jy moet geënt wees of jy kan nie kom werk nie, is heeltemal lynreg teen die gees van daai wet om 'n veilige werksplek te skep en vir ons maak dit glad nie sin nie. En nou dit baseer ons op ons het internasionaal regte gaan kyk. Ons het laas jaar, ek dink ons het nou al 2 verslae uitgereik oor entstowwe waarin ons bevind, dis veilig, is doeltreffend, dit werk met hospitalisering en sterfte afbestuur weens COVID spesifiek, dit werk nie so goed teen symptomaties soos met die ander 2 nie, en inteendeel wat ons kan sien is, soos wat dit elke nuwe variant is, begin die doeltreffendheid taan so'n bietjie, en begin vooral teen symptomaties, en dan gevolglik van daar af oordrag op begin dit bietjie taan. Dis nie dat dit geen impak het nie, maar dit raak minder. Nou dit is een hele ander gesprek is dan rondom wat is die rol van aanvullings en entings, hoe lyk dit, en as ons dan vorentoe gaan met COVID, gaan ons dalk soos een jaarlikse inspuiting, soos die griep inspuiting type ding, uiteindelik by eindig, wanneer dit endemies is. Maar dit is die een deel, wat sê, ons dink, is ongetwyfeld dat die suksesvolle entstofprogramme een kerndeel is van die publieke gezondheidszorgmaatreëls nodig, om COVID langtermijn endemies te kan aanspreek. En terselfdertyd dink ons verpligting is die dood in die pot vir 'n suksesvolle entstofprogram. En dat jy dood eenvoudig weerstand gaan verhard tot op vlakke waar jy nie meer kan op enige manier daai reg kry nie. So er is 'n tweeledige strategie wat sê, Suid-Afrika het nie goed gedoen wat inenting betref nie. Ons het baie mense wat wonder
En ek sal sê, dit is een baie geregverdigde wonder, is om te sê, hoekom moet ek die ding vat, dit maak nie sin nie. Die studies wat ons weet uit UJ uit, en daar sê, die nummer 1 ding is, mense is, hulle is bang, hulle sê, wat is die nieuwe effecte, hoe gaan ek voel, gaan ek slechter voel, is dit doeltreffend, werk het nog? En nou, dit is mense wat eerlijke vraag het, wat wonder, daar is soos een klein percentage wat sê, ek sal nooit, ek is een samenswering en ek ga het volstrek, maar die meerderheid het regtig eerlijk oprechte vraag oor, wat is die, hoe is het nie vir die vinnig ontwikkel nie, al die vraag wat geldige vraag is, en dit kan aangespreek word met net die inligting aan hulle beskikbaar maak, maar ons het ergens besluit, ons gaan nie noodwendig julle te veel entertain as julle vra het nie, en dan skielik gaan ons na die absolute einde van die spectrum toe, dus as nergens, ons kan jou akkommodeer tussen in, dit is net, alright, jy het die kees om te gaan inent, en nou doen jy dit nie, en jy wonder er goed, en skielik vind jy uit, jy mag nie kom werk as jy nie geënt is nie. Nou, dis waar die departement van arbeidsdirektiewe uitdruklik stel, precies hoe jy dit nie moet hanteer. Kombersbenadering hier, is absoluut wat nie moet gebeur nie. Dit stel dat verplichte inenting mag in sekere situaties nodig wees, maar jy as werkgever moet kan aanvoer, dit is onmoontlik vir die werknemer om die werk te verrig, sonder dat hulle die medische procedure ondergaan het. So in gesondheidszorg is daar argumente te maak vir, jong, as jy verpleegster is, wat werk met ou mense specifiek, is onafwendbaar dat jy gaan moet aan hulle fysieke contact hê, dan kan ons daar argumenteer dat dit is een kerndeel van jou werk. Maar as jy die Universiteit van die Vrystaat is, bijvoorbeeld, daar is massa's administratiepersoneel wat klaar achter skerm sit met maskers aan en goeder. Daar is minder rede hoe jy kan aanvoer, dis een kerndeel van jou werk. En dis waarom die directieve specificeer, dan moet een individuele risikoassessering gedoen word op elke werknemer, voordat jy so iets kan afsit. En verplichting moet die uitsondering wees, nie die reel nie. En wat ons nou sien is, ons het klomp werkgevers wat die uitsondering die reel wil maak, wat eindelijk wil kortpad vat. Uit die pandemie uit, en daar is net nie so iets nie, het maak nie vir ons sin nie. Van ons kant, of ons groot bekommernis hier, is as jy nou Vrystaat specifiek kyk, nou ek verhamer op hulle, want dis die een op wie ons hofstukke beteken het. Ons sit nou met, as omtrent so 6 uit 10 na 7 uit 10 jong mense in die Vrystaat, so dis volwassenes tussen 18 en 34, wat nie geënt is nie. Nou dit volg logischerwijs dat die studente op campus in die Vrystaat 10-1 van soortgelijke profiel gaan aantal. So die vraag is nou, hoe gaan jy dit recht kry om meer as helfte van jou studenten toegang tot campus te weier en jy dink, dit gaan saggies voorbij gaan. Daar gaan nie reese weerstand wees nie. En dan is die groter kwestie, vir iemand wat gewonder het of hulle moet of nie, het dit nou verander in een nou dwing jy my. En ons het gesien in New York en ander werelddele, waar mandate weerstand verhard het. Dit gaan net ander kant toe wat sê, maar as jy my gaan dwing, dan gaan ek het nie doen nie. Dan, ek het gewonder, maar nou is ek heeltemal uit. En nou wil jy dit op die meerderheid afdwing, en jy geloof vast dat hierdie gaan werk. So al wat ons dink jy gaan recht kry, is jy gaan al die negatief kry van een mandaat, wat is polarisering, vergiftiging van die debat, verder radicalisering, verharding van weerstand, al die goeders, sonder enige van die positieve gezondheidszorg uitkomste, wat is meer mense wat inent uiteindelik. En dit sê, dis volgens ons een dwaase manier om te probeer by een suksesvolle inentingsprogram uitkom. Ons kan ook sien internationaal, selfs net solidariteit as werkgever self, het ons sit nou op 86% van ons werknemers het vrywillig ingeënt, ons het nooit enige druk toegepas, ons het net inligting verskaf, die rest, die ander 14%, die meerderheid van daai, het onlangs COVID gehad, en met ander woorde sê, hulle gaan nie nou inent nie, ons moedig ook aan, as jy dit gehad het, dan ons waar nie so seer oor die inenting nie, ons bekommer oor immuniteit, is jy immuun of nie, en jy kan dit regkry, Portugal, Denemarke, Spanje, het volledig reggekry op 90% van hulle bevolking ingeënt te kry, sonder enige sprake van verplichting. Inteendeel, juist die ander kant te gaan, weer te sê, weer te begin met, ons wil het nooit verplig nie. En dan skielik kan jy een debat voer wat mense self kan besluit, en dan vertrouw jy mense om soos volwassenes op te tree met die beste inligting tot hulle beskikking. En nou, in Suid-Afrika het ons niks van die harde werk gedoen nie. Ons het, om een of ander vreemde rede, net volstrek geweier om te communiceer, dit mag te doen nie met die verhoudingsminister van gezondheid 100 plus miljoen rand gesteel het in die middel van die pandemie, maar dit daar gelaat, en nou wil ons die kortpad vat, wat sê, maar dan gaan ons die swaard, ons gaan geweld gebruik, en ons gaan jou dwing, jy gaan nie kan kom werk, as jy nie ingeënt is nie, en ons sê, dit is net nie hoe dit werk nie, daar is die kortpad uit nie, COVID is met ons vir die langer termijn, jy kan dit daar ook nou doen, as jy nou 6 uit 10 mense verplig, dan gaan jy volgende jaar 7 uit 10 moet verplig, en die jaar na 8 uit 10, en uiteindelik gaan jy sit in een ewigdurende pandemie, waar ons nooit genoegsame immuniteit bereik, om uit dit uit te kom. Connie, wanneer een mens met so iets hof toe gaan,
dan moet jy nou nogal 'n redelike klompie vaste grond onder jou hê. Ek vra die vraag, want ek lees byvoorbeeld op Bulletnet, Elsevier Brits, wat 'n artikel geskryf het, wat sê, ja, maar inentings verseker dat jy 41% minder kans het om ander mense aan te steek, en sulke syfers wat rondgestuur word. Op wat baseer julle sekerheid om jou hof toe te gaan? Ek vraag, so die eerste ding is, wanneer ek by COVID kom, is ek baie versigtig vir mense wat seker is oor enig iets. Ons weet nog verbasend min 2 jaar, en ons weet nou baie meer as in 2020, maar daar is nie, ons het nou gesien, die siekte muteer, hy verskil, en baie van daai syfers wat die oordrag verminder, is gebaseer op Delta se syfers, wat ons weet, is inenting het baie goed gewerk in daai, maar met Omikron, die nietste golf, ons moet het eintlik sien, dit was 'n kersgeskenk gewees, is tot 'n groot mate, het ons groot hoeveelheid natuurlike immuniteit verkry, teen 'n fraksie van die prys, wat Delta sou vereis het, dus dat baie minder mense hospitaal toe, dat baie minder dood, en ons is dankbaar daarvoor. Ek vermoed die kwestie waarmee ons sit hier, is dat ons die streng fokus op inenting het, eerder as op immuniteit. As ons langtermyn gaan kyk, dan is die ding, Professor Birmadi self skat, ons sit nou op so 75% van Suid-Afrika, wat al COVID gehad het, op 'n manier. En dit impliseer, jy moet daai in ag neem wanneer jy inentingstekens stel, spesifiek, as jy moet sê, hoe werk dit dan? Die volgende een is, jy moet verduidelik waarom jou teken 100% is. Is 'n mandaat beteken, ons kort 100% inenting. Dit maak nie sin nie, masels is 'n hoogs aansteeklike siekte, hy is uit 'n R-syfer, nou R is net, hoeveel mense gaan jy aansteek as jy siek word in die tydperk? Van tussen 12 en 18, so dit beteken as een ou masels het, dan gaan hy gemiddeld omtrent so 15, 16 ander aansteek, en dit beteken hy hardloop beskrikkelijk. En vir masels is die skatting, jy het 95% inenting nodig om dit onder beheer te kan hê, dat daar nie clusters uitbreek wat buite beheer raak nie. So waarom jy vir COVID, wat Delta was so tussen 5 en omtrent so R van 5 gewaar, hoekom jy denk jy moet 100% hê om by dieselfde gesondheidszorg uitkomste uit te kom, maak nie lekker sin nie. En dit is wat ons bekommer hier is, ons het was verskeie studies uit Denemarke uitgedoen, wat bevind het, hoe hanteer jy die pandemie, want die Deense regering is uniek, in dat hulle is te alle tye goed vertrou, mense het na die pandemie meer vertrou in die Deense regering gehad as voor die tyd, en die nommer 1 ding wat hulle sê is, die Deense regering was baie oop met hulle burger van die begin af, hulle was eerlik, hulle het gekommunikeer, gesê as ons nie goed weet nie, dat ons weet nie, ons het nie idee nie, baie van die inperkingsmaatreëls was totaal vrywillig, as hulle sal gesê het, jong, ons is bietjie bekommerd en ons dink dat restaurante, as jy bereid is, jou ure moet beperk, asseblief. En dan verander dit baie van ons hanteer hierdie vir julle, na ons hanteer saam die siekte. Ons het daai bus heeltemal gemis met ons family meetings en with immediate effect, ongelukkig. So daai is daai vertrou in die regering is nogal geskaad. Maar daar is 'n hele manier hoe dit hanteer. En die nommer 1 ding wat hulle sê is dat jy moet rationele inperkings hê, en jy moet die vertroue handhaaf, wat daar is tussen instellings, regerings en individue. Nou, by ons is die kommer, as jy begin goed sê, is 40% gebaseer op Delta syfers, waar ons nou weet uit Brittanje uit, teen Omikron, dat inenting nie naastenby sulke goeie beskerming teen simptomaties bied teen Omikron, soos wat dit teen Delta het nie. Nou, dit is ook nie ding wat jy moet sê, wat jy bang voor moet wees, ons moet met die feite werk, en dit is eenvoudig, soos wat die virus muteer, gaan jou immuniteit ook vervaag teen dit. Ons weet dit toch, van natuurlijke immuniteit, ons weet dit vertaan na ruk, en dan kan jy weer COVID kry. So inenting wat natuurlijke immuniteit naboots, gaan vanselfsprekend dieselfde goed aan onderhewe wees. Het gaan ook taan, het gaan alle goed doen. Dit is een argument vir aanvullingsinentings, maar die eng focus op inenting alleen, as die oplossing. Ons is pro-inenting, ons moedig mense aan om het te doen, maar ons sien dit van die begin af as dis 'n deel van die oplossing. Dit is nie die hele oplossing. Het julle in julle navorsing vir hierdie hofsaake, kon julle vasstel uit die studies wat beskikbaar is, of iemand wat nie ingeënt is nie, 'n groter risiko het om ander mense aan te steek as iemand wat ingeënt is? Dus met Omikron is het nogal moeilik, maar ons het nou die nietste data uit Public Health England uit, en dis nou die probleem uit Brittanje uit. Die probleem hier is nou, wat is nou vol ingeënt deesdae? Want deesdae is het nou, in Brittanje bijvoorbeeld, word die beskou vol ingeënt met die derde of vierde inenting selfs. Nou,
is nie so vreemd nie, polio was, het ook 4 inentings gevat in 'n kwestie van 18 maanden, en jy kry nog steeds baie, so, mens moet ook nie, jy nou denk, joh, ons gaan vir ewig met boosters om uiteindelik immuun te wees nie, maar daar is bevind dat na 20 weke na jou tweede dosis, dan is daar, dan is jy basis op dieselfde plek wat symptomatiese COVID betref. Ek verwys na symptomaties, want dit is eintlik maar waar oordrag gebeur. Dus asymptomatiese oordrag kan gebeur, maar dit is baie skaarser as wanneer iemand hoes en actief virale lading op oppervlaktes neersit. So wat ons bevind gesien het daar is, daar is 'n verskil, maar dit het baie systematies afgegaan soos wat COVID muteer het. So waar dit goeie beskerming gebied het teen die aanvanklike variante, was dit al bietjie minder teen Delta, en het is baie minder teen Omikron gewees. Nou, dit is een mengsel van goed. Een, Omikron is baie meer aansteeklik as Delta, so hy hardklip meer, hy vermy die immuunstelsel aansienlik beter ook, so hy kan rondom het kom. En die andere een is, baie inentingsprogramme is nou al 8 na 10 maanden oud, en die nie ouer nie. En dan begin die immuniteit teen COVID begin vervaag wat jy daar verkry het, en het maak sin dat jy weer moet nou aanvulling kry. Die ding is nou, gestel jy word siek met COVID, nou dan, dit is so goed soos 'n booster, dit is precies wat jy wil doen. Ons wil net natuurlijk immuniteit naboots, maar teen 'n fraksie van die prys, sonder die groot kwesties van ernstige besering of sterfte wat kom met 'n normale siekte. En dis hoekom, daar is nie naast en by so baie klinkklare bewyse met Omikron spesifiek, dat het so groot verskil maak wat oordrag betref. Nee. Daar is steeds een impak, maar het is dis baie kleiner as wat het was met Delta in die vorige golwe. En ons sal zelfs verder gaan en sê, selfs al is daar een impak, dit is nie het winnige rede om te kan sê, al maniere hoe ek een veilige werksplek kan verseker, is dier 100% inentingssyfer te heen. Dit is die deel waar ons, vergeet een mandaat sê, allemaal moet, anders is het onveilig. Nou, daar is baie ander materiaal, daar is baie ander goed wat kan gedoen word, jy kan mense akkommodeer op ander maniere. En Tegel, dis wat die departement arbeidse directieve stel ook is, jy moet een wye verskeidenheid ander goed oorweeg, kyk of kan jy werknemers akkommodeer. En dan uiteindelik is die bewyslas baie, baie hoog op een werkgever om te kan sê, dit is onmoontlik vir jou om hierdie werk te verrig op enige ander manier, as wat jy hierdie medische prosedure ondergaan. En ons dink dood eenvoudig, daai sal die absolute uitsondering wees, nie naast en buiten die koerse wat nou gestel word, waar allemaal, elke student op campus moet ingeënt wees, volgens Universiteit Vrystaat, dit maak net nie vir ons sin, dat daar een rationele manier is van die benader nie, en aan ons groot vrees is, as jy nou eers hier begin, die eindstof wil laat goed doen wat hy nie kan doen nie, want ons het nou gesien met Omikron ook, ingeënte mense gaan steeds siek word, dit is nie, ons het nooit in enige iets gesê, jy gaan glad nie siek word nie, die kans is minder. Maar nou sit jy met, nou sê jy 100% inenting en ek word van campus geweier, en dan juni, juli, wanneer het weer COVID se sykliese tyd is, nou word die campus weer siek. En dan gaan ek terecht gaan as student en sê, maar jylle het my, amper my studies laat deregistreer, vir een ding wat volgens my glad nie werk nie. En ek, nou sê ek heftig, nou weier ek volstrek die rest van my leven om het te doen. En dan sit ons met gestel oor 2 of 3 jaar, het ons een mutasie, dis nie, waarskynlik nie, maar ons kry een mutasie wat weer dodeliker is as wat Omikron is. Nou het ons weer hulp nodig om ons hospitale te beskerm, maar die weerstand is dan so verhard en so ingegrawe, dat ons nie dan op die stadium meer kan saam teen die siekte beklein, dan sitte ons teen julle. En dit is precies wat jy moet vermy. Anders gaan ons, vir ewig in die pandemie sit, nooit lekker kom by immuniteit nie, en nooit weer regtig ordentlik terug na normaliteit toe nie. Connie, jy sê, julle doen die hoofsake vooral met die doel om regsekerheid te probeer kry, is daar in hierdie stadium enige regsgronde waarop 'n mens kan staan, as jy nou byvoorbeeld 'n werknemer is wat onbillik toegang tot die werk geweier word? Daar is uitsonderlik baie, en dit en teenoor eindelijk die posiesie is, ons het in 2021 vroeg het ons rechtsmening laat skryf, wat het gevra het, hoe werk verpligting in en ding, want ons het geweet, dit is iets wat aanloklik lyk. En dit sê, ons het daar, die antwoord was, ons het 2 aparte rechtsmenings wat gekry, waar die antwoord was, dit is nie onmoontlik nie, maar dit sal die uitsondering wees. En in die meerderheid gevalle, is dit nie iets wat 'n werkgewer op 'n werknemer sonder uitsonderlike prosesse kan afdwing. En dit sê vir ons, dit is geëgo in die departement arbeidse direktiewe wat gestel het, jy moet 'n hele individuele risikoassessering proses volg, ten einde te kom by 'n plek, waar jy kan mandaat soos hierdie afdwing dan nou.
En dit zal impliseer dat wat ons nou sien is, ons het werkgevers wat eintlik die regering vooruit hardloop, maar nie noodwendig gebaseer op enige regsekerheid doen. Ons weet nie berus hulle op 'n veilige werksplekmaatreël. Maar die veilige werksplekmaatreël sê jy moet 'n lang proses gevolg het van konsultasie en al die goeders wat amper niemand gedoen het nie. Ek dink jy moet laas jaar Oktober werknemers wat jy as risikogevalle geïdentifiseer het, laat weet jy oorweeg het vir hulle. Dit het nie gebeur nie. So ons sê ons is op hierdie grys area waar ons nie weet wat is moontlik en wat is nie moontlik nie. Ons soek regsekerheid rondom mag 'n werkgewer jou by die deur stop en sê jy mag nie jou werk verder doen as jy nie geënt is nie. So dis primêr waarom ons na hof toe gaan, want ons kan nie 300 plus sake in 'n maand doen nie. Ons kan nie daai reg kry nie, maar as ons dan 'n strategiese saak kies en ons het dan kan hierdie regspresident vestig wat dan nou vorentoe gaan en op daai stadium sal die res van dit kan bepaal. Vrystaat is lekker omrede dit is 'n werkgewer, maar ook 'n publieke spasie en universiteit. En dit sal voorstel dat jy daar regsekerheid kan kry op beide vlakke. Op kan werkgewers se doen, maar ook mag universiteite en skole en al die ander goeders, alle ander instellings soos daai, jou weier, toegang tot die spasie weier gebaseer op dit. Nuuspot. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeeld.